Welcome, welcome, welcome. We are live and direct in Arniston with a match to watch. For those that have tuned in, thank you for tuning in to NH Sports TV. This is a game to experience, a game to watch today. 'n Groot uitdag, soos hulle sal sê, 'n derby teen Seahawks RFC in Arniston versus Bredasdorp. It is the Dion Davids derby here today. It is fantastic. It is a new challenging derby, a new instituted derby that they have created by Dion Davids in partnership with Dion Davids Foundation. It is massive rugby. So, yeah, so today will be a game, the first game of plenty to come. It is that will be played for the trophy of Dion Davids Derby Day Shield. It's a brand new trophy on the line. It is going to be big hits, big runs, massive hits, great line breaks today. Yeah, so this will be the first. It will for the years to come. It will be a trophy that will be played for every first derby day between these two teams, Bredasdorp and Seahawks. It will be whenever there is a first game between these teams in the league, that will be the derby day, and that will be for the cup standing right there in front of the referees here today. So, yeah, this cup represents the Dion Davids that rose from humble beginnings and now represents South Africa in the highest level. A true local success story, and this brings communities together. It brings rugby, it unites people together. It brings faith, discipline, leadership. It shows a lot of character out here, and that is why we do. And that is why the Derby Day Shield is here today representing. Stay tuned. Sister Bettina, all right. In the meantime, oh. Yeah, welcome again, Sister Bettina. You're in Arniston, Seahawks versus Bredasdorp Rangers. It's a big one. The Dion Davids Derby Day Shield is going down. It is your boy Rowan B. Rowan Bowers, aka English Boy, soos Plaasman sal sê, daar in die Grabouw. And with me in the commentary box is Ravengo October. He is a player from Bredasdorp as well. He will be in the commentary box with me here today. Ravengo. En hartlik welkom hier vanaf Arniston Waenhuiskrans. Is die Sanlam Boland Derby wedstryd. Aan die span van Rangers Bredasdorp. Het is nommer 1 Rialton Ryk en die haker Christofani en in die vaskomstel al die James Andrianse en nommer 4 Janiel Jantjies en nommer 5 Gaswin Holthouse. Nommer 6 Jason Lee, wel bekend as Kabamba Floors. Nommer 7 Martinus Bosjan, nommer 8 Bradley Ulruiters en die skakelpaar Wilbur Opperman, produk van Hoërskool Bredasdorp en die loskakel Fred Oel Klaas al die pad van Calitzdorp en nommer 11 Nate April en die donderweer nommer 12 Enes Anseli kaptein, nommer 13 Marvin Rikus en nommer 14 Angus Strydom en heel agter Faisal Fredericks. Ja, definitely that is the Bredasdorp Fire Team. Soos hulle al sê, die Donnerweer span, first team span van Bredasdorp. Seahawks lineup is Jermaine Felix, he's the captain as well. Then in your hooker position is Andrew Jacobs. Number 3, Herbert October. Number 4, Nudine Javits. Number 5, John Will Europa. Number 6, it is Chatham Mitchell. Number 7, it is Romano Europa. Number 8 is Keenan Dayes. Number 9, Ridwan Hotnik. Number 10, Melta Newman. Number 11, Diego Weingard. Number 12, Keenan Abrams. Number 13, it is Keith Neal. And number 14, it is Sipelo Chwahu. Number 15, it is Carlton Swartz. A game to experience here today. For those that have tuned in, thank you for tuning in to NH Sports TV. We are live and direct in Arniston. Dit gaan 'n groot ene wees. It's going to be exciting rugby. Rugby op sy beste. En die skeidsregter met die hy by die al die paraaf van die Breë Langeberg. Hy by die Philander, die skeidsregter wat gewaarneem. Volgepakte stadium. Dis die Sanlam Boland Derby, die Kaap Agulhas Derby. Die meer suidelike punt van Afrika, dis Kaap Agulhas. Yeah, definitely. And that will be Malton Newman. He starts this derby off with a high kick. Tap back. It's Ridwan with ball in hand. He's juggling his way through. Hands out now! Ball is available now for Seahawks. Ball comes out to the first receiver. Lyk my niemand wil die bal die lyn aanvat nie. Ball comes out, Ridwan gives it to the big man himself. It's Keenan Dyers. Now Still you bump into him, available. you bump into him. Big one coming in there. Jermaine Felix, the captain. Penalty. Strafskop aan Rein is vinnig getik deur die haker China. Hy kry die bal gaan vorentoe. Verdedig in die kamp van Seahawks. Skrim skakel Wilbur Opperman en hy kan met nommer 12 center teen Sansail. Hy breek nog voort met sy voet, hy afloop binnekant aan die kant van Marvin Riekers. En weer 'n skram wat daar Vosmal gebruik. En die skeidsregter speel 'n voordeel. En 'n strafskop vir Rangers. Vinnig getik deur Wilbur Opperman. Opperman nommer 21, hy word getackle deur Triple met naam van Hampton. Verdediging van Seahawks. Nommer 5 agter is Gerson Holthausen. Hy gee vir Merialton Ryk. Meester gaan vorentoe met sy voete. Rangers op die aanval. Opperman, produk Hoërskool Bredasdorp. Hier kry Janiel Jantjies met vier slot. Get going, release! Step, guys, get down! Still in possession for Bredasdorp Get down, now. step. It is Welper. Gives it to his first receiver, Bredasdorp. Still available now. Bredasdorp coming feverishly hot with a attacking play there. But what a tackle on Magnus. Ball still available for Bredasdorp now. It's Gershwin that takes in ball there. Voordeel weer vir Rangers Bredasdorp. Fred Wil Klaasen gaan hy op skepskop. Wat sê die skeidsregter? Hy sê is mis. Maar voordeel terugkom na Rangers Bredasdorp. Manne wat 'n bietjie vir mekaar sê hallo daar. Gee my jou WhatsApp nommer. Laat ons 'n bietjie praat. Add my in hy groep. Ons wil 'n bietjie gaan kuier daar in die Seahawks. And it's going to be the first penalty attempt, kick attempt to the poles by Bredasdorp. Fredwell Klaassen. The General. Soos hulle sê, die man met die kanonpoot. Hulle soek die bal daarsoor. Losskakel Fredwell Klaassen. Boerling al die pad af van Calitzdorp se wêreld, die nommer 10. Fredwell Klaassen. He adds the first 3 points of this match. On this derby day, the Dion Davids Derby Day Shield. First 3 points. It's a big one. Bredasdorp, first 3 points of the match. Who will stand victorious in this match? It's a big one. Ons kyk weer wat gaan hier gebeur. Point! Stelling is nog steeds 12-8 in die guns van Sioux. Opperman wat die bal ingooi. Skrimskakel oor Opperman, Fredwell Klassen. Hy gee 'n skop in die lug om. Wie gaan die bal bemeester? Stinus van Zyl agter die bal. Wie gaan hom kry? En die bal wat voor agtertoe gespeel. Die skeidsregter speel aan voor die dis daar die bal kry. Verdediging aan die kant van Rangers. Hierdie One Hartnik. Stay! Weer wel die bal kry Jan Entom wat die bal kry ken as druppel en is die hier binne toe kom. Hy gee 'n sou en kom hy wat gooi wat gee afloop binnekant na druppel toe. Weer die verdediging aan die kant van Maar jy Rangers. lost it now. Skrimskakel Hartnik, gee vir Mettler, wel bekend as Newman wat die gat slaan, hy word grond toe gewat amper, gevat deur Fredwell Klassen. Hands up Stelling is now! nog 12-8 in die guns van Sioux. Gart Job wat die bal kry. In geval hy daar deur die groot senter Keenan Abrams. No! Ball is still available for Sioux. Ball's been spilled out daar soos 'n warme brood wat uit 'n oond uitkom. Kicking the ball out. Maar nee, kicking the ball out, sê die referee. Dis nie sokker nie, dis rugby. It's a ruck form. Will they go to the point, to the score? Yes, they going to the poles. Hy smaak 'n bietjie die bal in die lug sit deur die pale. Carlton Swart, Yes. will he be able to add the extra 3 points here to extend the lead? Laat ons kyk. Is his kicking boots in? Hy's bright op die veld met sy orange grip sokkies. Glow in the dark. Carlton Swart is waiting patiently. 10. Backtracks and balance it this time. Yes, it is over. And that is the extra 3 points for Seahawks. En die teller wat skuif na 15-8 aan die guns van Sioux, die tuisspan. Jy PM so ver aan my, né? Ja, Fredwell Klaassen. Sit, tip it. Punts it this time deep in the Sahu. Hierdie man is skerp. Hy wil nie grond toe gaan nie. Dan nou good. Stolen Tenas. Hier kom die concrete trokkie. Hands off. Taken down there. Police digging Opperman to the big man himself, Adi. Aldi Abrams, Opperman again. Klaassen. Denisan gets it out. Wow! En die skeidsregter wat die Jago terugroep. Lyk my kom 'n kaart. Deliberate knock-on. Stuur groete daar vir jou mamma, ouma. Split, split, split. Hulle stuur groete daar vir mekaar. Time is off. Captain. The referee's just gonna have a word with the captains. Captain. Ons is agree in die kleedkamer. Dat ons gaan lead by example, captain. En dis nie wat jy nou gedoen het hier nie. Ek gee nie om wat hy ook al vir jou gedoen het nie. Ek gee nie vir jou die reg om die law in eie hande te neem nie, captain. Captain, lead from the front, lead by example. Het stop net hier. Al wat off the ball stuff is, stop net die guys. Het gaan nie verder gebeur. Stem ons saam? Agree ons op dit? Ek off the ball. Los dit eigenlijk asseblief. Ek ons nie rugby te speel. Die penalty is vir jou en ek gaan jou afstuur vir deliberate knockdown, try scoring opportunity on the outside. So it's a yellow card. It's a yellow card and a penalty. Well explained there by the referee. Deliberate knock on. There was an opportunity. And well done. The referee putting his foot early down in this match. Speaking to the captains, they need to lead by example. Fantastic work there by the referee. Okay. Five on, five on. And this is going to be another line out for Bredasdorp. Half a meter. Will they set up a driving maul? Nommer Gaat een. hulle die Quantum Taxi vol lei met mense op 'n Maandagoggend werk toe? Ball is taken well there by the big man Al. He's straight from the middle. He's Straight from the middle. Well contested in that maul as well. But still on the side of Bredasdorp. Ball comes out. Klassen. Hier kom die concrete trokkie. Hy wil nog nie sy concrete aflaai nie. Opperman digging. Hier kom die meester. Hy sê nee. Dat ek 'n bietjie bal aanvat. Walpa digging. Ball comes out. Big lock for Townsend! Townsend. Hol Townsend! Hy druk hom onder die pale. Dis Gerson Hol Townsend. Hy sny die lyn soos 'n voetboeroetjie. En die skare wat oor gaan van Rangers Bredasdorp. Hulle skree tiere tiere. Es Fred Wil Klassen. Hy kyk hy 2 punte kan byvoeg om die telling gelyk op te maak. 15-15. Klassen is over! En die telling is gelyk op 15-15 Jalk. Hier in die Samla Derby. Hier vanaf Waniskrans in Arniston. Ja, bekend as Graveyard Park. Ja, wie gaan begrawe word hier vandag? Gaan dit Seahawks wees of gaan dit Bredasdorp wees? Gelyk op is die telling. Nou, rugby at its best. Let's see what's going to happen with this one. Rugby op sy beste. En Gershwin Mol Holtzhuizen cuts that line very nicely. Hulle soek nog 'n bal. Daar kom die bal nou. It's a guy now. Metler, Newman, same side. Hoisted high, is it direct? No. Well taken there by the speedster. He slips one, he slips two. Hands out. Twinkle toes. Step. Angus Strydom. Klassen. Matthias! Gaping, hy kry Marvin Rikas. Hy gee binnekant, hy gee binnekant niemand anders. En dis Hazel Fredericks om 'n fout hierdie bal kry en Rangers Bredasdorp. Hy soek man, hy gaan binnekant uit die grond toe gevat aan die kant van Seahawks. Nou, 14. Skrimskakel Wilbur Opperman, Fred wil Klassen. Hy gee vir meneer Ryk. Rialton Ryk met die tonne weer, hy weg met sy voete. Wilbur wat bykom. Hy gee vir Faisal Fredericks, hy gee binnekant toe, klap uit agtertoe. Nate April met sy voet. Dis Nate April, hy klap nog aan, maar hy word grond toe gevat. Dan sê die skeieregter, strafskop aan die kant van Rangers. Speler wat nie wegrol nie, nommer 13 nie. What a phenomenal piece of play. Bradley Al Ruiters. Hierdie manne wil speel. Bredasdorp. Hulle sê let the ball do the work. En ons wil toe lyn toe gaan. Hy vat hom lyn toe. Faisal, Five on. Faisal Fredericks. Vat hom lyn toe. Oh, they're going to put up another driving maul. Will it be Bradley Ruiters? Will it be Gershwin the Mole? Step. Or will it be, Manne bly dit. Jason Lee. Asseblief. who will it be in the lineout? All the way to the back. No contest. A maul set up. Maul is set up, ball comes out. Ruiters! Hy hardloop soos 'n taxi wat volgelei is op 'n Maandagoggend in die verkeer. Bal kom sy Opperman. Ryk. Hy wil die grond 'n bietjie ruik hier op die Graveyard Park. Klassen! Tennyson. Unfortunately, a forward pass. 12. 12. Hey! Hierdie manne wil speel. It's excitement on excitement. The tempo is building for Bredasdorp at the moment. Hey, rugby op sy beste hier op die derby. En dis weer Fred ook Klaassen wat sê vir die manne, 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 ons vat 'n ruskans. Ons het te veel gedoen in die 22. Ons vat die 3 punte. Ons maak die telling 18-15, gee skoolpresse vir die tuisspan. Dis Fred ook Klaassen. Yeah, definitely. And that is what the general should do. Drop the tempo a bit. Because the tempo is high, switch off a bit. Then we switch on when it's necessary. And I think that is a good decision there from Klaassen to take the 3 points. En it's oor. Hy sê, "Vandag is ek akkuraat. Ek weet van Jy was 100% reg gewees. my angles. Ja, Ek het maar toe het baie ek goed gedoen in wiskunde. So ek gaan alles oorskop vandag." Ja, hy moet verlos het. And he extends the lead, puts on pressure now on the scoreboard. But ja, nietemin, ons weet hoe die game kan uitwissel. We know how it will pan out between these teams as neighboring communities. And that is what rugby is all about. We're bringing communities together. But well gathered there by the tight head prop of Seahawks. Herbert October, Hubert October. Penalty now in favor of Seahawks. Will they go to the poles or are they going to go to line and play it from there? What do you think should they do, Ravenga? We're just going to the points, the 3 points. 1-10. Dis Carlton Swarts. En hy gaan paal toe om te kyk met die tel om weer gelyk op te maak. Carlton Swarts, goeie later van Seahawks van agter af. Het sy X-faktor. 10. Hy tref hom en hy's oor. Hierdie man het sy skoene, sy skopskoene aangesit. Hy het 'n discount gekry daar by Tekkie Town vir hierdie skopskoene. Punte gelyk op. Klaassen, he hoisted very high, just over the 10. Gathered in nicely there by the big man, Europa. Hierdie is die Europa League. Hierdie is die rugby liga in die Overberg. Groot uitdag. Hier speel ons nie sokker nie. En Gaan nou, fair contest, open up, please. Christopher Hanni, uit China. Gaan hy vir Gaswan of gaan hy vir Ruiters? Lyk soos Ruiters. Maar skeef ingegooi. Ek dink hy maak hier 'n bietjie brille. Line, scrum. Scrum. Goeie besluitneming deur die skeidsregter. Maar die bal was skeef geweest en die man van Christofani. Skram behoort aan die kant van Seahawks. Crouch! Point! Was 'n skram wat daar in die 15 meter stippellyn. Ingegooi deur Johan Hartnik. Goeie skram van die kant van Rangers Bredasdorp. Gaas netjie bal hy kry. Hartnik gee die bal vir Mettler. Mettler gee 'n skerpe weer binnekant toe en Mettler wat self hy gat vat, word grond toe gevat. Verdedig kan Hartnik met 'n goeie grabbels kop bokskiek. Agterna gesit deur Nate April. Wat gaan Nate April maak? Gaan hy die bal agtertoe rol? Gaan hy hom dooddruk? Hy druk hom dood. En dis 'n 22 meter drop goal aan die kant van Rangers Bredasdorp. Ja, definitely. En die concrete trokkie, hy vat die strafskoppie gou gou. He's chasing his own kick. And Shahu gets the ball. Sipelo. Pick up now by the big flanker. Woo! Bian teen Bian. Goeie tackle deur Marvin Rickert, die jong seun, net 20 jaar oud aan die kant van Bredasdorp Rangers. Dis so. Dat het nou so soppie geklink wat teen mekaar in 'n pot sop gaan. Big hits on big hits op die derby. Dat is rugby op sy beste. Well done there by the big 12. Tienis van Zyl. Relieving a lot of pressure on his team. Taking the quick tap in the 22. Seeing the opportunity and taking it on. And what a scrum now. Penalty! Feet just slipping there. The pressure is good. Lost the footing in the scrum. Number 1. Unfortunately, Reik losing his footing there and concedes a penalty against this team. And now it's Colton Swart. He's taking over the kicking duties. He punts it high, just over the halfway line in the half of Bredasdorp Rangers. Wie gaat hier die lyn staan? Vat. Gaat die Rangers die bal steel? Of gaan dit wees aan die kant van Seahawks? They're looking for a ball. I'm off. I'm back on. And now Andrew Jacobs. Are we play? Walking line out. Will it be John Will? Play on, knock Over on the the top, but not gathered there by Mitchell, but gathered nicely there by Opperman. Going back for a knock on. And it will be another scrum in favor of Bredasdorp. What are they going to do with this one? We know how electrifying they can be on attack. Maar ons kyk wat gaan hierdie keer gebeur in hierdie scrum. Okay. Time off. Skeidsregter die wedstryd gestop het. Okay. Besering aan die kant van Rangers. Sort hom uit. Bredasdorp. Jy gaan aanspeel. Ja, lang nog steeds 18-18 hier vanaf Graveyard Park by die Sanlam Boland Derby Days. Ja, definitely. Ja. In partnership with Dion Davids Foundation, a man that came from humble beginnings and now making name for South Africa as the forwards coach. And he partnered with this institution, with this rugby foundation as well, to bring communities together, to bring young talents up and show them, look, there is a world out there, and bring communities. Let's play rugby together. Let's gather and unite together, and let's make our community stronger in the Cape Agulhas region. And it is going to be a scrum now again. Opperman with ball in hand. Wilbur. Nice scrum, steady scrum from both of these teams, but the pressure is on. Jennison van Zyl, he puts it down, he puts it on the foot. Taken there by Klaas Carlton. This man is dangerous. Control, Sy skoppie gaan 'n bietjie middelveld toe. Hy tackles Klaassen. Swart versus Klaassen. Ball is still available for Oppertas. Opperman is looking. Who's going to take? Tienis van Zyl plants it this time. But now it's Melter Newman. Get it, Sipilo. Hy smaak 'n bietjie werk. Hy kyk Jackson. So. Terug. Backwards. Lots of popping. Picked up and go there. Hier kom die man. Hulle sê hy is die choo-choo trein. Keenan Abrams. En waar is Big runner there. It looks like John. Hands Well, up! Europa. Still available for Seahawks. The big man comes in. The diesel Trokkie. Ridwan wants to play it quick. Ball comes out. Abrams. The man without the Sorry, ball. it's Jacobs. Andrew Jacobs. Ridwan looking. And there comes the captain, Felix. Release now, release! Just short from the try line. Short side they go, Ridwan. It is a try. Sipelo. Sahu. Nichihuni Tahu. Ja, bekend nou Jackson wat verlede jaar ook vir Rangers Bredasdorp gespeel, aan die Brand gespeel. En die telling is nou 23-18 in die guns van Seahawks. Die doelskop waar om die telling na 25-18 te maak. Hier vanaf Graveyard Park in Arniston, die Sanlam Boland Derby Days. Carlton Swarts, nommer 15 agter die rug. Hy gaan kan hy 2 punte kan byvoeg. Carlton Swarts. Die hele agter van Seahawks. 5 seconds. Carlton, hy gaan vorentoe, wat sê die vlagman? Hy sê is regs verby en die telling is 23-18 in die guns van Seahawks, die tuisspan. Yeah, what a phenomenal piece of play there by Seahawks, letting the ball do the work. But the spatial awareness of Ridwan, Lankal op, hy he's lankal seeing op. the opportunities, he's playing the short side, he's playing to the game plan, and that is how they came with the attack and they scored a beautiful try, a team effort try, and it is now Fryzel Fredericks. Is direct. Hy het 'n bietjie te veel pap, mieliepap vanoggend geëet. Daar's baie, baie krag in haar pote. So it will be a scrum now in favor of Seahawks. Will they be able to play beautiful rugby from this piece of the game, from this part of the game? Ons kyk. Inside. Crouch! Point! It's Ridwan. Ridwan Hartnik with ball in hand. Pick up and go. Ridwan Hartnik. Carlton Swarts. Almost. But that was a knock on, unfortunately. I think the tackle, the executed tackle was perfectly done to create that knock on. Well done to Dennis Van Zyl. Tackling it perfectly, reading it very nicely, forcing that knock on to come into play. And there they have the ball in position again. Die skram wat behoort aan Rangers Bredasdorp. 4. Wilbur Ropperman, die skrim skakel Rangers Bredasdorp, nommer 21 agter sy rug. Point! Sit! No, Rangers no! Bredasdorp. Opperman die bal gee vir Fred ook klas en hy verloor die bal vorentoe. En 'n skeidsregter terug vir die knock-on. Leave it, leave it, leave it, guys. Skram behoort aan I die blow my kant van whistle. Seahawks. Ja, hierdie manne, hulle smaak speel. Hulle groet net mekaar daar. Hallo my maat, ons is nog hier in die Arniston. Let's go, guys. Ons is nog op Graveyard Park. Stuur groete daar vir jou sussie. Soos Buffel sal sê. Crouch! Maar ons kyk, we know how dangerous these teams can be. Point! Electrifying backline players. Sit! And Ridwan Hartnik with ball in hand. Hy wag. Penalty! Ridwan just waited too long with that one to get the ball out wide. Under pressure, standing up under pressure, clear pressure forward. Clear dominance and setting up. Goeie skram deur Rangers Bredasdorp. Aldi James, Andrianse en meneer Ryk. Numbers, numbers! Die toeskouer sê as die V8 engines versus die 1.2 liters. Ons kyk maar, No, not yet. 2 minutes. ons kyk maar wie se engines, wie se twin cams gaan oopgemaak word, wie se wheels gaan oopgemaak word. As China met die bal in hand. Wat hulle heel agter. Bietjie skeef ingegooi. Wat gather there by Seahawks now? As Jacobs with ball in hand. Nou advantage. Skill. Hulle gaan vir nog 'n skrum. Skill. Option. Okay. V8 engines versus 2 liter motors. Wie se reverse ligte gaan aangesit word. Ek sal sê last blik. Hulle sê Ford Ranger versus Hilux. Toyota Hilux. Crouch! Wie se Tuflocks gaan ingesit word. Stability, guys. As dit nou vroom vroom. Ah, gaat die Ford Ranger. Stay. Hy changes his direction, he kicks it downfield. Wat 'n kanonpoot. Jo. Well gathered there. Fredericks. Hy het baie tyd gehad om sy hande. Kicks it downfield. Well gathered there. Well taken as well. Lyn is middel, guys. Hierdie man wil vinnig speel. Maar nee, ons gaan weer, we reset and we play from there. Ja. Revago. It's a bit tight there in the lineouts. Two. Not everybody getting the lineouts calls right. Throw, play, Throws is help in not the throw. accurate at the moment, and that is costing them a lot of opportunities. But well gathered there by Get outside! Andrew Get Jacobs. outside! Ridawano gives it. Hey, hy loop hy amper die skeidsregter uit mekaar uit. Hy sê jy is 'n bietjie van 'n probleem in my pad. Advantage. Oh, Jackson. Hy step hom. Hy moet nog deur umpire gaping, maar daar kom hy. Advantage. Andrew Jacobs still going. Seahawks now on attack. Ridawano. Low pass to the big man, Europa. John Warren, Europa. Ridawano You advantage. gives it to the big flanker. It looks like Keenan. Ridawano working the open side, maar hy sê nee, laat ek 'n bietjie gou. Another advantage, penalty advantage in favor of Seahawks, but pick up and go by Felix. Still available. Is dit oor? Ja! Ja! Romano, Europa, the seven flank. They're taking their time, building momentum slowly but surely. Phase after phase, playing it smart. And over they go for another try. Rugby op sy beste hier in Arniston. Seahawks versus Bredasdorp Rangers. Dit is warm, dit is warm. Wie gaan begrawe word hier op die Graveyard Park? Ons kyk, Will Carlton Swart at this two over. Nee, is links verby. Halftime score is 28-18 in die guns van die tuisman Seahawks. For those that have tuned in, thank you for tuning in. Please stay tuned for the second half. It's going to be a game to experience. The second half, rugby op sy beste. Dames en here. Dames en here. Dames en here. Ons het hier vyf dames van Rangers en vyf dames van Arniston. Hulle gaan tou trek. Right? So kom ons support die 10 dames. Rangers, as julle hier. Ek kan nie hoor nie. Julle is al reeds begrawe. Seahawks, julle hier. Ek kan nie hoor nie. 'n Laaste keer. Op my call. On your marks. So get set. Go! Come on! Come on! Come on! Oh! Shit! Oh shit! Moeilikheid! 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 Kom ons gee 'n klappie vir Bredasdorp Rangers! For me? Ja, gaan nou gewoon die leader. Mama Rangers. Hallo. Hey. Hey. Okay. Ons gee weer vir die dames lekker aan de klap. Mama Rangers. Mama Rangers. Kom maar, julle kan 'n foto kom vat. Is die twee mamas? Hoekom u vandag moet gekies word as Mama Tier van die dag? Ek dink die rede hoekom ek moet gekies word as Mama Tier van die dag, ek is 'n tierondersteuner van my geboorte af en ek sal 'n tier bly tot laat toe. En hier aan my regterkant het ek vir niemand anders aan Lida, Mama Hok. Hoekom dink u moet u Mama Hok wees vir die dag? Hallo. Nie ek dink nie. Ek weet en ek is Mama Seahawks. Proud supporter of Seahawks. Right, supporters, nou kom die oomblik terug aan julle toe. Julle besluit wie die mamma van die dag is. Hou vas, hou vas, hou vas, hou vas. Hou vas, hou vas. Is dit die tier? Ek kan nie hoor nie, is dit die tier? Is dit die hok? Is dit die hok? 'n Draw, is 'n draw. Dankie, dankie. And we are back. Rugby op sy beste hier op Derby Day. It is 28 points to 18 in favor of Seahawks. And Klassen restarts this match for us. Second half. Gathered in nicely. Hierdie man, soos hulle sal sê, twinkle toes. Release. Ball available, play on. Ball still in favor of Seahawks at the moment. Maar hulle speel tug of war daar. It will be the first line out or the first Middle. scrum. Staan. Oh, it's a line out in favor of Guys, 10 Seahawks. yards, 10 yards. So line staan, guys, 10 yards, please. Andrew Jacobs with ball in hand. Ball taken well there by Seahawks. Ball comes out 3-1. Newman. Lyk soos die diesel trokkie. Nou het is die plaasvervanger Xavier Witboy. That takes a ball there in the Release now. Midfield. Get outside. Ridwan. Advantage outside. Ball You goes out offside. Wide for Advantage. Seahawks. Advantage being played. Offside. Penalty for offside. Quick tap and go. Ridwan. Hy smaak 'n bietjie speel. Hy smaak dat die bal 'n bietjie vinniger op die go kom. Ball still available. Jacobs. Sorry, no, it's Felix, the captain. Ball still available. Behind the back. En hierdie man, wat boy. Nee, dit is nie wat boy nie. Dis Abraham Keenan. Keenan. Short side they go. They want to get the ball out wide as quick as possible. Jackson, Colton Swartz, Now you're off. Still available. Ball comes out. Gershwin, John Lee, Europa, ball wil uitkom. Ball comes out wide to the speedster. Will he go all the way? Yo, centimeters away from the try line. Almost over. Patience on the ball. Keeping it steady. Amper oor die lyn vir 'n nog 'n 3. Maar nee, the Great Hall of Bredasdorp Rangers was there. Hulle sê nee, my maat, Space, guys. Skrik 'n Nomos. Bietjie wakker. Nomos. Vyf. Die manne Hulle van bly tot ek sê jy moet kom. Bredasdorp is wakker. Hulle play. Ons eet wakker pies. China. Almost stolen in the lineout, but gathered now by China with a loose ball. It will be a scrum taken back. 5-meter scrum in favor of Seahawks. What are they going to do with this one? Wie se turbos gaan nou aangesit word in hierdie scrum? Ons eers 'n knock-on in lyn binne in die lyn staan bo van hulle volgende. Wie uit Engines wat 'n bietjie warm raak. Lyn staan knock-on scrum, ja. Guys, guys, ja. Skram diep in die 22 kant van Rangers Bredasdorp, ingooi behoort aan Wilbur Opperman, Rangers Bredasdorp. Telling is 28-18 aan die kant van die tuisspan. Was 'n skram behoort aan Rangers Bredasdorp. Point. Sit. Skram ingegooi. Wie gaan die bal kry? Rangers Bredasdorp. Dis Kal Uiterritus wat die bal kry. Hy help die man om, gee sy bus is vol. Het is right na vorentoe daar. Verdedig aan die kant van Seahawks. Get on. Skumskakelaars, Wilbur Opperman gee vir Fred oor Klassen en hy maak hom daar en hy skop hom uit. Goeie skop deur Fred oor Klassen. Ingooi behoort aan Seahawks, gaan Seahawks sy speler Vins. Hakker wel bekend as meneer Jacobs Ske aan die kant van Seahawks. Well kick there, well cleared kick there by Nou, jou Klaassen. bly tot ek sê jy moet kom, né? Fredwell Klaassen relieving a lot of pressure on his team here. And now it's Jacobs getting Mitchell in the line out. Hierdie lyn staan nou vandag is hy on point vandag. It's a bit of a struggle. These set pieces can determine the game for either of these teams. So it's a bit tough. It's a bit challenging over there. But ons kyk. Ons kyk wat gaan gebeur. Koelerige windjie hier vanaf Waenhuiskrans. Blaar se vanger op die veld is Mondi Martinez. Hy opgekom vir die man van Ke. Goeie Wester Jaker aan die kant van Seahawks. Was 'n skram in die 50 meter stippellyn. En gooi behoort aan Rangers Bredasdorp. Point! Klipbare wedstryd. Seahawks voor 28-18. Geef vir my 'n kans, die eerste helfte skram was solid, guys. Hulle het gehou. Coach by die drie met drie cadence. Asseblief hou by, asseblief. Dankie. Ja. Hoekas. Crouch! In die tweestryd telling daar in Austin in die Bos is Austin 27, Safkol 3, kan deurgeloos in die tweede helfte in die 44 minuut. Use it, use En die it. telling daar in Kellyden is die telling daar. Kellyden 15 en Botterrivier 26. Nog die tweede helfte daar begin het daar op Kellyden. And Keith Neal taking on the ball. Sorry. It is Marvin taking up a ball now for Bredasdorp. Tackle! Hy man lyk soos Kabamba verloors op die veld. Met sy type of blonde hare daar. Vir Hands up! Bredasdorp. Opperman digging out of the ruck. It's the big man taking up. He puts one to ground. Hy sê hy gaan kyk 'n bietjie TV. Green, oh, hands up, green! Altyd. Hierdie man is groot. Ball comes out. Klaassen tries to get it out wide, but unfortunately, Magnus couldn't get the pass away. The link-up play. Praat die manne, hulle try om in mekaar se koppe in te klim. Klipbaard hier in Derby, baie klipbaard, baie fisiek, harde kontak wat hier gaan nie op die gla hier vanaf Kruifjapaard. Ja, it's hard rugby, big hits. En dis manne wat hospitaal toe gaan, manne wat seer gaan opstaan môreoggend. Die lywe gaan 'n bietjie seer wees. Maar ons kyk, Let's go, guys. Let's go, guys. The ref wants to get the game on the go. It's going to be a fantastic second half out here. But some fresh legs that wants to come on now for Seahawks. Die bank maak 'n bietjie warm daar. Ons kyk. Point! Let's see. Ridwan. Hot nick. But what a big deteksie is volgelei. Nou, clear headbutt. Nou, you clear headbutt. Ek sê red. No, ek het het clear gesien. Nee. En die manne wat behoorlik hier op Standing up mekaar on the aangaan, skelm Red aan dominance mekaar. against him. En die tweede keer Was met die kop direk. Né? It is a red card for Mondi Martinez. Mondi Martinez for hy het kop geskiet na daai skrum. Hy het kop geskiet and that is a red card now for Mondo Martinez. Not what you want this time of the game. It's very crucial that all of your players remain on the field. Maar what do you have to say about that? Soos ek kan sê, manne moet dissipline behou, because is 'n groot wedstryd. Jy kan nie besorg om met 14 man te speel hê. Jy's 'n senior speler, jy weet wat is reg en verkeerd. So strafskop aan Rangers, rooi kaart vir Mondi Martinez. So die eerste 20 minute gaan Seahawks met 14 man moet speel. Ja, En 'n strafskop aan die kant van Rangers. Voordele goed gespeel deur die skeieregter. Wat gaan Rangers maak? Gaan hulle lyn toe, gaan hulle palle toe? Hulle vat die skram. Ja. Rivago, do you think that is the correct call? Rivago, do you think the scrum was right with that first scrum and the second one now? Do you think that was the correct call from the captain? Or should they have gone to poles to narrow the lead of Seahawks? I think it was a cool call from the captain because we are over the scrums because they get guide 40 men. So we are good in the scrum. So I will also take the scrum. Okay, kom. Got you. Ons was Ja. Ons kyk. What is going to happen? Met 'n job op nie in my mond ek praat. Let us see. Doen jou job of verder sal ek gaan veilig op my veld af. Dankie. Yeah, let's see what's going to happen of this one. It is 8. A 16 pote teen 14 pote. Ons kyk. Big scrum. Pick up and go. Hier kom die man, Ruiters. Opperman just knocks it on, unfortunately. Hey! Hierdie man, daar's dit nou. Guys! Stop het, stop. Stop het. Stop het. The tension is getting high. Let's go, guys. The tension is getting high between these teams. As aan die vierhoek is, not the octagon. Maar ons kyk op. Asseblief moenie sê hoe jy my soms kom. Nie 'n wrestling ring nie. Ons gaan. Ons gaan, manne. Maar as vir plaasvervangers nou vir Seahawks. Is it too early for those changes? But we don't know what the strategy is here from the coach. Maar ons kyk with the defending scrum. Oh, it's attacking scrum for Seahawks. Let's see what Bredasdorp can do. Sal hy bal kan hoek? Sit. Will China be able to hook that ball? Of gaat hy 'n nuwe bal maak? Penalty in favor of Bredasdorp. Rotation. Soos ek kan sê, ervaringskop in by Rangers. Goeie ervare stutte van Rangers Bredasdorp. So wat gaan Rangers op besluit neem om gaan hulle die skram vat of gaan hulle paal toe? Hulle vat weer die skram. Ja, another scrum. This will be the fourth scrum now. And two penalties came from that. Will this be a third penalty? And will there be a warning this time? Ons kyk. Let's see what's going to happen. 4 by 4. Ford Ranger versus Toyota Hilux. Wie se Dufflocks gaat aangesit word. And big scrum there from both of these teams. Voordeel die kant van Rangers wat vorentoe gaan. En 'n straf 3 en nog 'n geel kaart wat op pad is. Wat gaan die skeidsregter sê? Of wie gaan er die geel kaart gee? Onder druk. Om outomatiese 7 punte aan die kant van Rangers. En die telling is 28-26. Is die kaptein wat 'n geel kaart gekry het. Jermaine Felix feeling the pressure there. Like you said earlier, Revago, the pressure is there now. Captain made the decision, let's take on the scrums and let's work them there. Laat ons vir hulle peper. Let's make them soft and let's get over the try line, and that is what they've done. Let's go. Carlton. Swart with ball in hand. Scores are now almost close to each other, but Chase is good. Slips the tackle, but punted downfield by Strydom. Hier kom die man, Sahu, Michael Jackson, sorry. Jackson. Sahu. Play it open side. Hier kom die diesel trokkie. Hy sê is Afrox. Hy gaan 'n bietjie aflei. Daar by Estron. En daar gaan hy nou die groot lok. Davids. Lyk my hier kom 'n geel kaart in Rangers toe. Geel kaart vir Gerson Holthausen. Die man hoog gevat in die wedstryd. Hierdie wedstryd is kliphard. Die toeskouers staan op hulle voete. Dinge wat nie ek in die Sanlam Boland Derby Days. Interesting rugby out here. Die manne smaak speel. Harry man. Hy kry 'n bietjie seer daar. Hulle sê dit's 'n kuite wat styf trek. Hy smaak 'n bietjie aandag kry. Cross. Daar gaan die bal terug. Sit die bal terug. Sit die bal net neer en gaan jy terug. Ons kyk. Die man wat 'n bietjie aandag kry daar. 'n Stywe kuit. Kan ons 'n season kan As hy 'n kuit wat uit 'n hy snoek uitkom hier. Maar as hy kyk, hulle soek 'n replacement daar. As nog 15 minute in die tweede helfte in. Ons is nog 20 25 minutes. Daar's nog 25 minute wat oor is van hierdie wedstryd. We play. Hierdie groot uitdaging. Keenan Dice. Daar eers die diesel trokkie. Walton Swart puts it deep in the half. 3. Just under 22. It's a three-man line out this time. Sorry. Sit. How will it pan out this time for Seahawks? Witboy with the number 22 jersey. Ball comes out, gathered by Mitchell. Hierdie man wil speel. Hy is glad. Penalty. Strafskop aan die kant van Rangers. Martinus aan seil. Wat die strafskop wen. Goeie speler, die 12 sente, die kaptein van Rangers Bredasdorp. Wel bekend as die wit tier in die tierkamp. Ja, hy tier klou aan sy prei. Hy klou aan sy stukkie vleis. Hy sê nee, dis myne. Ek smaak 'n bietjie braai met hom. Maar ons kyk, wat gaan hier gebeur? Ek kyk net vir jou. It's going to be another line out. Let's see will the line outs work this time. And let's play from the set piece is vital and instrumental in a match. Ons kyk gou. Who will it be? Well done in the line out. The Opperman gets the ball out wide. Klaasen. Daar kom my man, hy vinnig die spoed verraad. Jason Lee September. And Van is playing the half back. But Voordeel in die kant van Rangers Bredasdorp. Sy met altyd James Adrianse. Van het gaan draai daar die bal aan Elite span aan die Kavaliere. En is Aldi wat die grond toe werk met sy voete. Voordeel in die kant van Rangers Bredasdorp. Opperman die bal kry. Fred Okap net sot aangee. En is skuis ook terug vir die strafskop. Playing the now. Vinnige bal wat uitkom. Maar unfortunately, well-timed tackle there from Seahawks. Coming back for the penalty. Playing the nine. Now playing the nine, says the referee. It's all about discipline now. This is a It's all about staying in the fight. It's all about staying consistent and not making unforced errors. And that is how they gone. That's how Seahawks currently are being penalized with those small errors. And look at that beautiful crowd that came out here. Die toeskouers wat uitgekom het. 1000 toeskouers wat hier op hierdie veld, meer as 1000, wat hierdie rugby ondersteun. A legacy that has been going on for years and years. A rivalry that has been going on for years and years between these teams that has been showcased here today. Ons kyk, and there comes the replacements now for Bredasdorp as the big man, Tyson Pizza Man, and it is Ismail. Taken well in the line out there by Pizza Man. Rangers wat vorentoe dryf. Rolmaal wat goed is. Wilbur Opperman wat die bal uitkry. Hy sou in go, hy vat die gaping. Grond toe gevat uit die kant van Seahawks. Verdeur aan 'n strafskop aan die kant van Seahawks. Yeah, we check. A penalty now. The banter between the media teams of Bredasdorp Rangers and Seahawks is outstanding. Punted out. Deep in the half. Hy mag maar. En ons kyk wat gaan hier gebeur. Nommers, groen. Groen nommers. Drie. Middel, sorry. Let's see how this lineout is going to pan out this time. It is now Keenan Dyers with ball in hand for Seahawks. He gets Mitchell in the lineout, but couldn't get. I say Butterfingers. Oktober, 7 Oktober, amper kom hy weg. Maar nee. A pick up by the big man. Get onside. Seahawks nou Rose up. Soos 'n tractor. Nou, leave And it, now- leave it, leave it. Ball is available for Bredasdorp. Opperman looking. Klaassen gets it away. Tienes. Martinez. Ooh! Amper hier daar en nie. En hier kom die spoedvraat. The youngster. Hy het gas. Soos Anthony Moses sal sê, het gas. Is entitled, he's clear on his feet. Hey, die man het I was spoed. lost forward first. Die jong man, Jetlex. Hy is soos 'n GTI. Hy het spoed, soos 'n Mustang. Dis Marvin Rickers, 20 jaar oud. Marvin Rikus, 'n Golf R wat in derde rad ingaan en die turbos wat inskop. En daar gaat die man op die Graveyard Park. Hy sê nee, ek smaak 'n bietjie doellyn gaan visit. Smaak die manne in die Seahawks. Maak so lank die stoof 'n bietjie warm daar vir koppie tee. Maar ja, hierdie man is vinnig. Let's go, guys. Kom hier hakker. Let's go. Oh, sorry. Sorry. It's off, guys. Time off. Time on. Crouch! Point! Sit! Stability! Feet 9! And what a scrum from Bredasdorp. And there is now a knock on. Wat 'n groot ene was dit. En die telling daar in Caledon. Telling is 29 23 33 aan die guns van Botrivier. En daar in Austin in die bos is die telling 34 22 aan die guns van Austin. Crouch! Point! Was die skram behoort aan Rangers Bredasdorp. Feet 9! Aangegooi deur die man van Nolla Cedras. Stay on! Stay! Drie skram wat voor 'n voordeel kan is al Ruiters. Ruiters met die daar kraai grond toe. Hy dra die bal vorentoe. Verdediging aan Seahawks. Cedras kry Nolla sy bal, hy skrimskakel. Hy gee vir Dustin Andrew, wel bekend as Debonair Pizza. As weer Nolla sal die bal kry. Hy gee rigting na Tina Sansail. Met sy werk met sy voete. Hands out now! Hands out. Verdediging aan die kant van Seahawks. En is weer Nollas en is Keiser kom terug by die strafskop. Gaan Rangers 'n skram vat of gaan hulle lyn staan toe? Gaan Rangers die skram vat of gaan hulle tik? Captain! En Rangers gaan vir die skram. Ja, what an interesting call that is. Yes. It's tight, it's tight. The tensions are building, but the momentum is there. Forward momentum is there. But let's see. Will they be able to score a try from this position? And there come some replacements now for Seahawks as well. Let's go, guys. Manita man. Ons kyk. Crouch! Big scrums. Scrums is all at the moment for Bredasdorp Rangers. Sit! Big scrum. 3 points. Difference. Tiene, Martinez. No look pass, but going to nobody. And a pop. Will he go all the way? Does he have the speed? Just short from the try line. Slow ball coming out. En die skeidsregter het gekom vir die strafskop. Rangers wat die oorhand in die skram het, ervaring wat inskop. Die telling is 28-25, die kant na die tuisspan. Skare van Rangers op hulle tone. Rugby op sy beste. Kappa Agulhas Derby, Sanlam Boland. Yeah, I think the best call now Staan nog iets, né? is to go for another scrum, penalize them on that scrum, and play again what you want to play. Oh, they take the quick tap, but the referee says no, come back. Al gedink as 'n skram. Dinge wat nie ek hier op Graveyard Park. Seahawks se toeskouer wat op hulle tone staan en wel ook Rangers Bredasdorp. Goeie skram aan die kant, Rangers beide kante. Gaan Rangers 'n quick tap doen of gaan hulle die skram vat? It looks like it's going to be a tap and go. Tap and go from Rangers, the big man, the replacement, Ishmael. Ryan. Ball is still available, digging behind the ruck. Martinez! Hierdie man is sterk op sy bene. Liewert, Liewert. Die concrete trokkie. Al die James Adrianse, al die jou doring. Die man wat ook 'n draai gemaak het by die Boland Cavaliers. Dis Ali James Adrianse. Onthou hy naam, Aldi James Adrianse. En Rangers se toeskouer wat hier op geraas. Man, ons op hore hierso. En Pfizer wat hom oorskop en die telling skuif na 32-18 aan die kant van die besoekers, Rangers Bredasdorp. Van die game 13. Toeskouer, lekker Samsung hierso, die Samba Boland Anthem. Wedstryd wat nog nie verby is nie. Josh, hy moet nie veld verlaat, né? Ervare mooi inskop van Rangers Bredasdorp. 13. Andrews wat die bal kry, nommer 20, Rangers op die aanval. Verdediging aan die kant Rangers, Aldi wat die werk met sy voete. Libam, Libam, Libam. Vinnige tik deur Seahawks. Strafskop gewen, Rangers Bredasdorp, wel bekend as Gerson Holthausen. En lyk my ongedwonge fout aan die kant van Xavier Witbooi wat ook laas jaar vir Rangers gespeel het met sy quick tap wat nie gewerk het vir Dani, wel bekend as Simba, nommer 22. What outstanding piece of play there. Fighting till the death. It's tight rugby out here. The tensions are growing. The rugby is growing now, and it is now a replacement for Seahawks. Big man comes on now, the replacement. Douglas Josephs Guys, asseblief, hou op tyd vir haar. Coming on for Seahawks. Let's see what impact he is going to make. Stop in the time. Kyk, hulle soek die bal. Lyk vir my dis Seahawks se plan om elke die balle laat op te stuur. Dinge wat kliphard hier is in die groei daar, Oeverberg. Hulle sê altyd Boland rugby is altyd gesond. Ja, China looking for his players. Taken well there by Walton. Ball comes out. Martinez. Ismail. Dekker, release. Bietjie baklei daar met die manne in kontak. Digging out very deep. With ball in hand. Comes out now. No. Rickers, Rickers, Marvin Rickers, gaan hy vir Seahawks sink. Dis Marvin Rickers uitdraai. Marvin Rickers, die coolest deur die kerk. Marvin Rickers, 20 jaar oud. Hierdie jong seun van Nicholas September. What a phenomenal piece of play. Marvin Rikus, he's hungry. Ek het gesê, hy wil 'n bietjie die manne gaan kuier aan die Seahawks. Soos 'n golfaar wat in derde rad is. En Turbo Charge, hier die all the way Seahawks se toelyn toe. Hy gaan 'n bietjie begrafplaas. Kyk, wie begrawe hulle vandag? Was dit 'n bietjie by die begrafplaas van Seahawks? What a piece of play by this man. He's fast. Klein maar getrein. Faisal Fredericks en is mis en die telling is 37-28. Wedstryd wat nog nie verby is nie, maar die jong seun Marvin Rikus, onthou sy naam, al die Bolanders. Jy's ingeskakel op NH Sport TV met samewerking met Boland en Cavaliers. Dinge wat behoorlik hier gaan hier Graveyard. Ons maak hierdie tuiste ons tuiste elke jaar. Yes. Excitement is building. Excitement is building. Daar is kyk. Restarted now by Swart. Whoa, gathered there nicely by the big man himself. Duiston. Dusty, soos hulle sal sê. Still available now for Bredasdorp Rangers. Coming on swiftly. Kick downfield by David. Davie, soos hulle sal sê. Woo! Well-timed tackle there by Fredericks. Hulle hou hom op. Look what it means. The spectators are loving it. The neighboring spectators are loving it. From Bredasdorp. It is tight rugby. It's fantastic rugby out here. Here in Arniston. What is going to happen? Will Seahawks be able to come back in this? Oh, well. Bredasdorp keep on the reigning tries. Who knows who will end this match in victory on this Dion Davids Derby Day Shield. And there is the set now. Let's see. Ball goes in. Pick up and go. This man has been busy today. Reuters. Ball comes out. Martinez. Rikers gives the grubber through. But gathered there by a defending player of Seahawks. Hy word maar net kantlyn toe getackle. Maar dit beteken baie vir die toeskouers. Rugby wat kliphard is, toeskouers beide kante, Seahawks en Rangers wat hulle spanne skree, maar die besoekers loop voor 37-28 by 'n klipharde derby wedstryd. Dinge wat goed gaan hier op Graveyard Park. Rangers diep in die 22 van Seahawks. Ingooi behoort aan China, wel bekend as Christopher Hani. Ja, Christopher Hani. Who will he get in the line out? Will it be Dusty? Or will it be Dusty? Some miscommunication, but gathered nicely. Retained well by Dusty. Ball is still available. Slow ball this time. It's the replacement. Pick up and go. It looks like a rake. Penalty against Bredasdorp. Pick up. Quick. Hy klop nog aan my word terug getackle deur Jason September. Skeiter sê nee, manne word nie weggerol het nie. Die manne haal 'n bietjie WWE en Raw daar op Saterdag. Dinge wat nie lekker laas in die kant, die manne gee 'n bietjie boksgeverg. Alles Muhammad Ali sê hulle. Rumble, Royal Rumble. Hierdie game is interessant. The octagon happening. Ons kyk. Ek sê ref, gaan. Die manne wat ingeskakel is, dankie dat julle ingeskakel het op NH Sports TV. Captains, two captains Binne in die please. Oosten. Captains. Captains, hulle gaan nou weer praat met die captains. Dit was sover 'n goeie game so. Ons is besig om die laaste 6 minute te spoil die onnodige Wedstryd wat goeie rugby, onnodige off the klipharde ball rugby in die incidents Oeverberg. en ek kan nie dit sê dit stop nou nie. Het moes lankal gestop het, guys. As julle die law in julle eie hande wil neem, Baartjie se skeidsregter op die veld nie. As iemand buitekant is, as dit jou spelers se verantwoordelikheid onmiddellik te los 10 yards. We're going to be a penalty and last 10 yards for getting up. So it's going to be a penalty. Come here. If I blow my whistle, it stop there. You agree? Off you go. Penalty here. Nolas. Quick tap and go, Carlton Swart. They want to play the ball quick. Ball goes out wide. And now it's opportunity for Seahawks. They want to get the ball out wide as quick as possible to the speedsters. Twinkle is trying to step his way through. But the defense is very tight. Hulle is gesuper glue van die Bredasdorp Rangers. Ball comes out. Jackson. He sees the open space. He's chasing his own kick. Unfortunately, the kick is just, the bounce is not favorable for him. Sahu! Middle. Christopher Hannes. China. Who will he get? Will he get Hannes? Will he get? It looks like Dusty the pizza man, Debonair's pizza. Unfortunately, it wasn't delivered to his house. Watch forward. It's a quick tap and go. John Wall. Advantage. Mitchell sees the space. Hierdie man, hy soek net die gaping. Ball has been spilled, picked up and go by the big man. Abrams, still available. Open side they play. What a tackle. Still available for Seahawks. Seahawks creeping to the try line. Held up. Going back for penalty. Coming back. En For die the skeidsregter wat penalty. terugkom vir die voordeel. Xavier takes the quick cap and go. They're playing short side. Jackson trying to moonwalk his way through the defense. Offside. Nobody wants the ball. Penalty again. Advantage offside. Will it be a card? Yes, it is a card. Vir hierdie man, soos hulle hom noem, Kabamba verloors. The mark. Jason Lee September wat die geel kaart kry. No, here's the mark. Wat gaan Seahawks maak? Gaan hulle die skram vat? Vinnig getik deur Xavier Witbooi. Europa wat die kruiker is maar nou. Hy word vorentoe gevat. Verdedig aan die kant van Rangers Bredasdorp. Xavier Witbooi. Nommer 22 Austin Swart. Sorry, bal kry wat vorentoe gedryf. Wat sê die skeidsregter? Hy sê Austin druk die 3. Tight rugby. It is tight out here. Big hits. Big runs. Seahawks crawling closer and closer. And Bredasdorp Rangers want to extend the lead. But let's see what's going to happen. It's a fantastic rugby out here. It's rugby op sy best op hierdie derby. Clear op jou, hoor. Dankie, Captain. En die ekstra 2 punte is bygevoeg by Carlton Swart. 37 points to 35 in favor of Bredasdorp Rangers. Seems like 2 minutes left to play of this match. Who will it be? A 2-point difference. Rugby op sy beste hier in Hanneston. Wie gaan hierdie trofee oplig vandag? 'n Derby with the Dion Davids Foundation. Mitchell stepping his way through, gliding through. Hy is die gladiator soos hulle sal sê. Ball comes out. Hy smaak 'n bietjie werk. Hierdie groot reus. John Wall, Xavier October gets it to this man, he snipes. 'n Halwe gaping amper deur. Still available. Jackson. Away! Na. Kop 10 die gras. Still available. Away, boys, no! Ball is still available. Open space. Jackson now in the space. Jackson is going, oh, what offload. That's a forward pass. It's going to be a scrum. Hey! Daar's nog tyd oor. Daar's nog 'n bietjie tyd oor. Ons kyk. Rugby wat kliphard is. Seahawks wat amper val gekry, maar die bal wat vorentoe gegaan het, was 'n skram behoort aan Rangers Bredasdorp. Let's go, guys. One minute. Al die James Andriaans op 40 paskop. Seconds, 40 seconds. Skrimskakel Nonlas, 19 jaar oud, produk van Hoërskool Bredasdorp. Point. Telling is 37-35. 'n Rulle stryd hier vanaf Graveyard Park. Rangers het 'n goeie skram beleef. Use it. En dis 3-6, sê die skeidsregter. Benoulike oomblikke. Rangers se toeskouers en Seahawks wat op hulle voete staan. Is die span van Rangers Bredasdorp wat voorloop met 2 punte. Ligte wat aangeskakel. Rakasansi vanaf Graveyard Park. Skeidsregter meneer Rybrie Philander. Al die James Adrianse gaan jou ervare van Kavalierenskop. It's fine. Time off, guys. Was 'n skram. Dit is Nolla Cedra, skrimskakel, produk Hoërskool Bredasdorp. 15 seconds. Laastlike oomblikke van die wedstryd. 15 seconds, guys. Sesde die wedstryd. Het is 36 game gestop. Maar die manne sukkel om te skram hier hoor. Ja. Ah, 15 sekondes nog oor. Hier is skram wat oorgevat word deur Rangers Bredasdorp. Gaan Rangers 'n goeie skram, dit gaan Seahawks 'n goeie skram het. Sit. Hierdie wedstryd is regstreeks hier vanaf NS Sport TV. Use it, man. En is Martinez Arsyl wat vorentoe dryf. Hy werk met sy voete. En die bal agter hy, wat sê die skeidsregter? Rangers wen hierdie derby 37-35. Hulle stryd hier vanaf Graveyard Park. Soos ek sê, ervaring het ingeskop van Rangers Bredasdorp. Ja, Rivengo. What a fantastic rugby game here. The Dion Davids Derby Day Shield. They played for the trophy. Yes, they were opponents on the day. But look at what it means to them. It is about community. It is about rugby. It's about building unity and hope in the community. What a game. Thank you very much, Seahawks Arniston, for hosting me here today. And thank you very much for Bredasdorp for welcoming me here today. It is your boy, Rowan Powers, aka Rowie B. Thank you very much. Stay tuned for the rest of the evening. And for those that have tuned in, thank you very much. We appreciate the love, the support. And please, please subscribe. Don't forget to subscribe. Do not forget to become a member. And please let the rest of your family members join us as well to create a community of love, peace, hope, and spontaneity. Thank you very much. Enjoy the rest of your evening further. Ciao. One, two. Seahawks. Die span van Seahawks kan nader staan. Hy een vas, hou jy die kant vas. Kom maar nou. Dames en here, ons kom aan die einde van die Sanlam Derby Day. Ons wil vir ons borge in die eerste plek Sanlam, Santam, Afrisem, Vuma, Mama Spice, die Rainbow, Ambro en Amstel. Dankie sê. Vir die dag het hulle vir elke span wat hier opgedag het, so al twee spanne loop weg met 'n R5000. Dan het ons 'n Rainbow Powerhouse player. IK lid Leon Kings het bietjie swaar gegaan om te kies, maar die Rainbow Powerhouse player gaan 'n voucher kry. En hy is niemand anders as die nommer 12 Martinus van Sail van Bredasdorp Rangers. Ja, en dan het ons Vuma Highlight Player, of Vuma Highlight van die dag, niemand anders as Bredasdorp Rangers se Mervin Rickers, nommer 13. Dan was daar 'n kopkrap met die Sanlam Confident Player. Dit sal ons man of the match wees. Die was doodgetrek 'n paar keer daar. Leon King het daar vir my gesê hy kan nie sy mind opgemaak het nie, maar die man of the match, Sanlam Confident Player van die dag, is niemand anders as Bradley Earl Reuters. Jy kan maar daai daar neersit. Sit hom, gee hy een maar vir my of gee hom vir my hy kleintjie. Ah, hoe is hy? En ons het, nadat ons vir elkeen 'n 5000, elke klub 'n 5000 gegee het, het ons ook besluit dat ons vir die wenner van vandag van die Sanlam Derby Day nog 'n 2500 gaan gee en dit gaan aan Bredasdorp Rangers. As die kaptein klaar voet is geval, dan soek ons die hele span daar. En daarna sal ons wil hê ons moet inblend met Seahawks ook daar 'n foto saam gesamentlik vat. Die pad het gou. Sorry, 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 sorry. Staan gewoon eers kan, moenie kom hier vertel van alle haar staan hier nie. Ons gaan nog 'n gesamentlike voet kom. Hey, julle kan maar join nou so. Julle kan maar join nou. Sê weer? David's Cup, Foundation Cup. Oké. Gaan ook aan julle, né? Die wat? David's Foundation gaan vir David Foundation is 'n vrou. Oké. Wow. Dan gaan ons ook die Dion Davids Foundation Cup word ook oorhandig aan die kaptein van die wenner van die dag. Deur mevrou Davids. Sorry, manne, sorry. Waar is die kaptein? U kan maar gaan. Tinus, kom. Tinus. Foto, foto. Dion Davids Cup. Gaan julle foto nog vat saam met daai mense? 'n Gesamentlike foto. Gaan julle 'n mengfoto? Meng saam met die manne, man. Ons vra gou vir Seahawks om nader te kom dat ons 'n mix foto hier sessie kry.